Hierdie Sondag op Kwela. Ons bewonder Dou Kreer, 'n afgetrede ingenieur se pragtige houtspeelgoed. Ek loer in vir 'n kuier by die komediereus Mark Lattering. Ons plant blomme saam met een van Suid-Afrika se voorste tuinmakers en draai by die Johannesburgse blommeskou. Tarina Meiburg vertel hoe sy troeteldiere in keramiekbeeldjies verewig. En dan kom gesels Charles Smith oor die glansboek waarin sy hoogtepunte uit 30 jaar in die bedryf vasgevang is. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.